Goeiemôre en baie hartlik welkom by vanoggend se erediens. Dit is heerlik om so by mekaar te kan wees. My gebed is dat jy ergens lekker warm is en dat jy dat jy sommer 'n bietjie koffie het as dit nodig is vir die koue in die Vrystaat, dit so 'n bietjie verdryf. Weet en dat jy ook vandag sommer in ons saam wees, ook dat die Here deur sy Gees jou hart sal verwarm en sommer op 'n wonderlike manier net vir jou sal verseker van God se nabyheid en van sy liefde en van alles. Weet, en dankie dat jy ook op die manier inskakel by die gemeente. Mag dit regtig vir jou op tot seën wees. Kom ons dink asseblief in die komende week aan nog aan mense wat siek is. Daar's 'n hele klompie mense wat COVID-19 het in die gemeenskap. Julle weet al van meer as waarvan ek weet, maar in die gemeente, die mense waarvan ons nou weet of waarvan ek nou tans weet, wat siek is nog is Letitia Lamprecht, dan Nico en Rona van Rensburg, Hansje Pelser, om ons dink asseblief aan hulle almal, en dan is oom Johan Doyer ook in die hospitaal, ek dink vir toetse, kom ons dink asseblief aan hom, en dan ook aan Lorraine Botma, sy dogter. En dan dink ons ook aan Tini Olkers en Janetta, Tini se suster is die afgelope week oorlede. Ons wil graag vir julle sê baie sterkte en mag die Here regtig vir julle 'n stuk troos gee uit sy woord uit. En dan wil ek maar sommer net waarsku, ons soos wat julle hier kan sien op die tafel hier langs my, is hier 'n glasie wyn en 'n snytjie brood wat beteken dat ons vandag die nagmaal gaan vier, ook tydens die erediens. So as jy nou nie bewus was daarvan nie, het jy goue geleentheid sommer net ietsie te kry waarmee jy later in die erediens die nagmaal saam met ons kan vier, of klasie wijn, of sap, of enige iets wat jy tot jou beskikking het. Het gaan nie specifiek oor wat jy gebruik nie, dit gaan oor dit wat daarin, wat dit versimboliseer, en dan ook net 'n snytjie brood, en dan kan gesinne sommer so saam ook die nagmaal gebruik. En dan het ons 'n baie mooi ding nou, wat die blokke, die dames in ons blokke, so elke tweede week of so, maak hulle vir ons 'n bietjie kos op 'n Vrydag, en eerskomende Vrydag verkoop blok 4 hamburgers, teen R35 'n hamburger, bestellings kan by Janetta gegee word by die kerkkantoor, op die laatste, of nie later as Woensdag nie. Weet, sommer baie dankie vir almal se moeite met dit, al die blokke, en dan spesifiek hierdie week blok 4, vir al julle moeite, en kom ons maar ondersteun die projek prachtig, daar sal 'n video snit ook gestuur word op die blokke, stuur dit asseblief vir jou vriende, vir almal in die gemeenskap, en kom ons ondersteun mekaar ook op die manier. Weet nie wie van julle ken die groep Black Eyed Peas nie, hulle het een lied geskryf, gesing, Where is the Love, waar gedeelte van die lirieke klink soos volg. What's wrong with the world, mama? People living like ain't no, got no mamas. I think the whole world's addicted to the drama, only attracted to the things that bring you trauma. People killing, people dying, children hurting, you hear them crying. Father, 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 help us. Send some guidance from above, 'cause people got me questioning, where is the love? En daar gebeur so baie dinge in die wêreld wat ons leef, wat 'n mens nogal laat vra, waar is die liefde? Watter manier het dit 'n impak op my en jou, en op die wêreld waarin ons leef? Uiteindelik, ek dink kom help Johannes vir ons, in 1 Johannes 4, daar van vers 7 af, om net weer te onthou waar dit alles vandaan kom, waar die liefde vandaan kom. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God, en elkeen wat lief het, is 'n kind van God, en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons openbaar, sy enigste seun het in die wêreld toegestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur, as versoening vir ons sonde. Weet vandag verseker, dat God se liefde is die begin van alles. In die
belydenis vanmôre, God is liefde, lê daar vir my en jou 'n ongelooflike stuk hoop. En kan ons eintlik vanmôre op 'n manier net op ons Vader se skoot kom sit en sê Here, in 'n deurmekaar wêreld, wil ons vir U dankie sê dat U 'n God van liefde is, dat U ons lewens vul met daardie liefde. Kom ons sing Vlamlied 13, tel my op saam. Soos 'n seun op sy vader se skoot, ek wil naby aan U wees. Dit is die plek waar ek hoor. En U tel my op, neem my in U verder en van vers 16 af in 1 Johannes 4, dan sê hy ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde
Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wereld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees. Want vrees verwag straf en wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Ons kan vanmorgen by mekaar wees as 'n gemeente van die Here Jesus, wat weet God is liefde. En dat daar die liefde een stuk vrees verdryf, en dat het ons vul ook met een lewensingesteldheid, waar ons nie net die liefde van God beleef nie, maar dit ook uitdeel. En ek wil jou vanmorgen groet, en verseker van daar die liefde wat jy vanmorgen het, genade en vrede vir jou, van God ons Vader, en van Christus Jesus ons Here. Ontvang dit vanmorgen deur die wonderlike werk van Godse Gees. Amen. Ek wil jou uitnooi om vanmorgen saam met my te blaai na Hebreërs hoofstuk 9, Hebreërs 9, in die Bybel wat ek hier by my het, is dit daar op bladsy 1238 in die Nuwe Testament. Hebreërs hoofstuk 9. Voor ons lees, kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat een wonderlike voorreg om vandag vir u te kan aanbid is die God van liefde, maar meer as dit 'n God wat nie die liefde vir uself hou nie, God wat die liefde uitdeel, en wat deur daar die liefde ook betekenis gee aan dit wat in die wêreld gebeur, ook spesifiek wat in elkeen van ons lewens gebeur. Ons eer u daarvan, daarvoor. Ons kom bid vanmôre, Here, dat ons iets van daar die liefde sal beleef, en van die gevolg van daar die liefde, dat ons dit ook vanmôre deel van ons lewe kan maak. Ons kom bid vanmôre vir hulle wat hartseer is, en kom bid dat u hulle sal dra, en sal vertroos, en sal vashou. Ons kom bid vir hulle wat siek is, dat u op besonderse manier ook vir hulle genesing sal bring. Ons kom bid sommer net vir almal in ons gemeente wat swaar kry, om wat 'n rede ook al, dat u deur die Gees en deur die woord ook vir hulle 'n stuk hoop sal gee, en dat hulle sal weet, liefde dryf vrees uit. Dankie dat ons u kan vertrou elke dag, mag die saak waarmee ons besig is nie. Mag ook nou vandag u woord vir ons loop, dat ons dit sal verstaan, dat ons deel kan wees van ons lewe, en ja, dat het ons nuwe rigting, 'n nuwe betekenis ook vir ons lewe kan gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan eintlik vanmôre so net oor die laaste gedeelte wat ek saam gaan lees, vers 14 tot 19, so bietjie saam dink, maar ek gaan net terwille van die verstaan van die hele gedeelte, gaan ek tog begin van vers 1 af, Hebreërs 9 van vers 1 af. Die eerste verbond het voorskrifte vir die erediens gehad en ook 'n aardse heiligdom. Die verbondstent is opgerig en in die voorste gedeelte daarvan, wat die heilige genoem word, het die kandelaar en die tafel met die offerbrode gestaan. Agter die tweede voorhangsel was die gedeelte wat die allerheiligste genoem is. Daarin was die goue wierookaltaar en die verbondsark, wat in sy geheel met goud oorgetrek was. In die ark was die goue kruik met manna, die kerie van Aaron wat gebod het, as ook die plakklippe met die wet van die verbond daarop geskrywe. Bo op die ark het die gerubs wat die heerlikheid van God voorstel, hulle vleuels oor die versoendeksel uitgestrek. Op die besonderhede kan ons nie nou verder ingaan. Met die dinge so ingerig, het die priesters gereeld die voorste gedeelte van die verbondstent binnengegaan om die dienste te verrig. Maar in die agterste gedeelte het alleen die hoë priester ingegaan en dit net een keer in die jaar en dan nie sonder bloed nie, om vir homself te offer en vir die sondes wat die volk onwetend gedoen het. Hiermee maak die Heilige Gees duidelik dat die pad na die allerheiligste toe nie oop is solank as die voorste gedeelte van die verbondstent bestaan nie. Dit alles wys vooruit na die huidige tyd waarin offergawes en diereoffers gebring word wat nie vir die een wat dit bring 'n volkome skoon gewete kan gee nie. Dit het net betrekking op voedsel, drank
en die verskeidenheid reinigingsgebruike. Dit is voorskrifte wat slechts die uiterlijke raak en wat opgeleid is tot die tyd dat God een beter orde sou instel. En dan ook van vers 11 af, is eintlik die gedeelte waar oor ons vanmorgen bietjie met mekaar gesels. Maar Christus het gekom as hoëpriester van die weldade wat nou verwesenlik is. Hy dien in die verbondstent wat groter en volmaakter is en nie deur mense gemaak is nie. Dit wil sê wat nie tot hierdie wêreld behoort nie. Met sy eie bloed en nie met die van bokke en kalvers nie, het hy net eenmaal die heiligdom binne gegaan en 'n ewige verlossing tot stand gebring. Wanneer die bloed van bokke en bulle en die as van 'n vers op die onreines gesprinkel word, maak dit hulle uiterlik rein. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus ons gewete bevry van die las van dade wat tot die dood lei, sodat ons die lewende God kan dien. Hiervoor het Christus immers homself as volkome offer deur die ewige gees van God geoffer. Daarom is hy ook die middelaar van 'n nuwe verbond. Sy dood het plaasgevind om mense te verlos van die oortredinge wat onder die eerste verbond begaan is, sodat die wat geroep is, die beloofde ewige erfenis kan ontvang. Net tot sover. Die gemeente vir wie die Hebreërskrywer skryf, was waarskynlik 'n klompie Jode wat tot geloof gekom het in Christus en nou so 'n gemeentetjie gevorm het, waar hulle saam leef, saam aanbid en saam, kan die mens maar sê, hierdie nuwe avontuur van die nuwe koninkryk in Jesus anders. Maar mens kom agter deur die loop van die Hebreërbrief dat dit nie vir hulle so maklik was nie. Inteendeel, dit was eintlik op hierdie stadium dat die skrywer vir hulle met hulle hierdie gedeelte of die brief skryf, was hulle eintlik op 'n punt waar hulle vir hulle self gevra het, was dit, is dit nog die moeite werd? Is dit die moeite werd om al hierdie swaar te beleef omdat ons vir Jesus volg? Is dit nie beter om maar net te sê, hoor jy, ons wil niks meer met Jesus te doen nie, ons gaan terug, ons is nou net weer Jode, en ja, en te weet dat niemand gaan ons daarmee vervolg, want die vroeë kerk is vervolg, erg vervolg, en vir die Jode was het op 'n manier nog so 'n bietjie erger, omdat hulle ook uit hulle gemeenskappe, die plekke waar hulle gebly het, die dorpe waar hulle eintlik thuis was, uitgestoot is. Dit was nie meer deel van die normale gebeurtenisse wat daar was, en weet, hulle was in 'n nuwe gemeente, op 'n manier. En dan kom die Hebreërskrywer en hy kom eintlik van die begin van die brief af, met 'n klompie argumente om hulle daarop te wys dat dit is baie sleg as jy jou rug op Jesus sou draai, want as jy Jesus los, gaan jy eintlik alles verloor in die lewe. So begin hy om te verduidelik dat Jesus is groter as die engele. Jesus is groter as Moses. Jesus is groter as Joshua. Jesus is groter as enige ander Ou-testamentiese figuur. Daar is niemand wat met Jesus vergelyk kan word. En uiteindelik in die gedeelte waar ons nou kom, waar ons nou is hier in Hebreërs 9, wat eintlik die hoogtepunt van die Hebreërbrief is, kom hy en hy sê dat Jesus is baie beter en baie groter as selfs die hoëpriester. Nou vir die Jode was die hoëpriester op 'n manier, ja, ek wil amper sê die ultimate, die ideale gelowige, die een wat toegang gehad het tot God, tot in die allerheiligste van die tempel, een keer 'n jaar. Daar het hy geoffer vir sy eie sonde en ook, soos wat die Hebreërskrywer hier sê, vir die onwetende sondes van die volk. Nee, sê hy, alles wat die hoëpriester doen, is eintlik 'n tydelike ding. Dis 'n aardse werklikheid. Dis iets wat net 'n uiterlike effek op mense het. Dis 'n ding wat heeltyd moet herhaal word. En daarom noem hy Jesus die volmaakte hoëpriester. Want Jesus kom een keer deur 'n volmaakte offer en hy kom gee vir ons 'n ewige prys. En wat in hierdie paar verse Hebreërs 9 vers 11 tot 14 eintlik so wonderlik is, is dat hy dan kom en die volk of die gemeente dan kom herinner aan al die goeie dinge, hy sê hier weldade, wat Jesus vir ons gee, wanneer hy homself as offer gee. Die heel eerste goeie ding is,
dat hy vir ons 'n ewige verlossing bring. Anders as die hoëpriester wat hierdie mense sou ken, die aardse hoëpriester wat dit elke jaar moet doen, Jesus doen dit net een keer. En dit is 'n ewige effek. Dit hoef nooit weer herhaal te word nie. Ons hoef nooit weer te twyfel oor die effektiwiteit van wat daar gebeur het toe Jesus homself aan die kruis geneem het. Die term wat die skrywer hier gebruik vir hierdie woordjie verlossing is 'n woord wat eintlik kom uit die slawe mark, uit slawe verhandeling. Dit het beteken om 'n slaaf los te koop by sy eienaar. Nou, om met slawe handel te dryf was iets wat nie vreemd was in daardie tyd nie, maar 'n slaaf het feitlik nooit vrygekom. Hy is dalk deur een eienaar by 'n ander eienaar oorgekoop, maar daardie transaksie het nog steeds beteken dat hy 'n slaaf is, dat hy nie vry is nie. Maar die woordjie vir verlossing wat die skrywer hier gebruik, is 'n woord wat beteken dat jy losgekoop word en dat die juk van slawerny van jou afgehaal word. In orde dat jy kan vrygaan. Dat jy aan niemand anders meer verantwoordelik is nie. Die persoon wat jou loskoop, laat jou ook vry. Hy verwag niks van jou in ruil nie. En dit is wat die Hebreërskrywer hierso vir ons kom aan herinner. Die eerste ongelooflike weldaad wat Jesus vir ons gee wanneer hy homself offer aan die kruis, is ewige verlossing. Hy maak ons vry. Hy kom plaas nie net 'n nuwe juk of 'n nuwe las op ons nie. Hy kom gee vir ons die gemoedsrus dat ons in vryheid kan lewe. Die tweede weldaad waarvan die Hebreërskrywer ons kom herinner, lees ons daar vers 13 en 14 as hy sê hy kom bevry ons gewete. Weet jy, ek en jy, mense oor die algemeen is dikwels ons eie grootste vyande as dit by die goed kom. Ons hoor gereeld dat God ons verlos. Ons hoor gereeld dat Jesus sy lewe vir ons gee en dat ons sonde vergewe is. Maar dan draai ons net daarom en ons van pynig onsself verder oor die dinge wat ons gedoen het. Probeer ons self straf en probeer ons of ons gedagtes word gevul met verwyt en hoekom het jy dit gedoen en ag nee, ek is nie so 'n goeie mens nie. Die Hebreërskrywer sê, wanneer Jesus homself gee aan die kruis, wanneer hy sterf vir my in jou plek, wanneer hy ons ewige verlossing gee, dan bevry hy ook ons gewete. Dat daar niks meer teen ons is nie. Dis nie nodig dat jy jouself oor en oor pynig oor dit wat jy gedoen het nie. Maak nie saak wat dit is nie. Hulle vertel 'n verhaal van twee monnike wat by geleentheid van die klooster af dorp toe gegaan het en daar, ek weet nie wat hulle gedoen het nie, maar in hulle oë een of ander groot sonde gepleeg het. En hulle is vinnig terug na die klooster toe en hulle daar vir die hoof van die klooster, die Abba, die Ab, het hulle dadelik gaan bieg en hy sê toe vir hulle, maar goed, dit is nou nog wel 'n groot ding wat julle gedoen het, so vir die volgende tydperk, weke of 'n maand, ek kan nou nie, weet nou nie precies hoe lank nie, drink julle net water en julle eet net brood en julle mediteer oor julle sonde. Julle praat met die Here daaroor, julle luister wat die Here daaroor sê. En dan gaan die verhaal verder dat na 'n tydperk, weet toe hy nou gaan en vir hulle sê, goed, dit is nou verby, weet dat die twee manne met totaal verskillende lewens en gesteldhede daar uitgekom het. Die een was nors en somber en mismoedig en die ander een was vrolik en borrelend en lis om vir almal te vertel van wat gebeur het. En toe vra die ab vir die eerste man wat nors en moedeloos is, hy vra vir hom, wat het in jou lewe gebeur, waaroor het jy gemediteer in hierdie tyd wat jy alleen was? En sê hy het heeltyd gedink oor die sonde wat hy gedoen het en hoekom hy dit gedoen het. En hy het gedink aan die straf wat hy eintlik verdien, want hy was verkeerd. En hy besef dat God is 'n regverdige God. Toe draai die ab na die ander persoon toe en hy vra vir hom, sê vir my, waaroor het jy gedink? Waaroor het jy mediteer? Wat was vir jou die goed wat uitgestaan het? En hy antwoord, ek het ook besef ek het 'n fout gemaak. En ek het besef dat Jesus in my plek dat betaal het vir daardie fout. En ek het verder besef dat God se liefde ongelooflik is.
dat hy dit doen vir mense soos ek, wat sukkel en soms foute maak. Weet jy die effek van sonde in ons lewe, die realiteit wat dit in ons lewe tot gevolg het, gaan baie keer maar net oor die manier wat ons self daaroor dink. Die Hebreërskrywer sê, die eerste stap is dat ons besef Jesus gee vir ons ewige verlossing. Die tweede stap is om te verstaan dat God bevry ons gewete. Ons hoef nie ons eie grootste vyande te wees nie. Ons hoef ons self nie te herinner aan hoe swak ons is nie. Ons moet God dankie sê vir volmaaktheid, ook in die verlossing. En dan die derde ding wat die Hebreërskrywer hierso vir die volk om uitwys, ag vir die gemeente, vir my en vir jou ook vandag, is dat hierdie verlossing laat iets gebeur in my en jou lewe. Hy sê daarom vers 14, die tweede gedeelte, sodat ons die lewende God kan dien. Dis die gevolg. En nou moet jy verstaan, dit was eintlik 'n baie fyn nuance wat hy hier gebruik, want vir die Jode het hulle amper dieselfde daaraan gedink. Hulle het God gedien sodat hulle verlos kan word. Hulle het God gedien sodat hulle sy guns kan hê. Hulle voor hulle was die hele tyd die werkende party. Hulle moes werk om God se guns te kry. Hulle moes meer en meer doen om seker te maak dat God hulle nie straf nie. Dis 'n hartseer lewe. Dis godsdienst. Dis 'n dooie godsdienst. Dis 'n stuk fariseïsme. Dis soos Jesus wat sê, ander geslag, wit gepluisterde grafte. As dit 'n stuk dood daarin, as ek probeer goed doen, as ek God probeer dien, sodat ek verlossing kan hê. Maar dis nie wat hy sê nie. Hy sê, sodat ons die lewende God kan dien. Daarin lê 'n stuk bevryding. God kom maak ons verlos ons vir ewig. Hy kom bevry ons van ons gewete. En daarom kan ons hom dien. Ons dien God omdat ons verlos is. Omdat ons gewete skoon gemaak is. Dis geloof. Dis om in 'n verhouding met die lewende Here te lewe. Dis om Jesus vandag nog te hoor sê, my juk is sag, my las is lig. Ek wil jou vanmôre kom uitnooi om net weer hierdie belofte wat God vir jou kom gee aan te neem. Om net weer te dink aan die wonderlike weldade wat daar is in Christus Jesus ons Here. Dat jy vir ewig verlos is. Dat jou gewete bevry is. En dat jy heeltemal 'n nuwe manier van lewe kan hê. Dat jy God kan dien omdat hy vir jou alles moontlik gemaak het. Dit sal met my. Hemelse Vader, dankie vir die wonderlike troos van die woord. Dankie dat U ons vry maak van 'n lewe waardeur ons U guns hoef te wen. Maar help ook vir ons, Here, dat wanneer ons vandag besef dat die bloed van Jesus vir ons genoeg is, dat dit ons nie net uiterlik was nie, maar ook innerlik, dat ons ook sal besef wat die prys is wat betaal is, hoe sy liggaam gebreek is, ter wille van ons, ter wille van my en elkeen wat by die diens ingeskakel is. En geef vir ons die genade vanmôre, om wanneer ons harte en ons lewens oopmaak deur die Gees, sodat U hierdie weldade opnuut weer in ons kan instort, dat ons met 'n stuk dankbaarheid sal reageer. Ons lewens voor U sal neerlê. Nie sodat ons U guns wen nie, maar omdat ons weet, U het ons oneindig lief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liewe vriende, die wyn wat ons drink, of die sap, of wat jy ook al daar by jou het, help ons vanmôre om net weer te onthou, dat dit wat Jesus vir ons gedoen het, bring ewige verlossing, en verlos ons van ons eie gewete. Drink dit vandag. Hou daarom vas, dat God se liefde vir jou geen einde het nie. Sê vir hom dankie vir sy genade. Die brood wat ons breek,
die gemeenskap met daardie gebroken lichaam van Christus. Is die versekering dat het voor mij en voor jou was, dat het rechtig gebeur het, en dat het genoeg was. Neem dit vanmorgen, eet dit, denk daaraan en glo dit, dat die verlossing wat je gekry het, die eeuwige verlossing is. En dat die bevrijding wat je gekry het, uit Christus hart gekom het. Dankie Here dat U genade vir ons genoeg is. En dat die liefde oneindig is, en dat die verlossing ewig is. Dankie dat die Geest bij ons is, om ons dagelijks daarvan te verseker. Amen. Lees die afgelope tyd van die bekende skrywer Maya Angelou, wat vertel hoe sy groot geword het, en dat sy eintlik groot geword het in 'n gelowige huis, en dat sy die Bybel gelees het, en dat sy geweet het, dat God daarin praat. Maar toe sy uit die huis uit is, het sy eintlik 'n wêreldse lewe begin lewe, en as jy dit eintlik mooi hoe sy sê, sy was eintlik so bietjie, het dan self so bietjie aangestel oor ander mense, en ja, eintlik 'n lewe begin lewe, baie ver van God af is. En op die ouderdom van 24, terwyl sy nog studeer, vra een docent een dag vir haar om een gedeelte uit die boek wat hulle behandel voor te lees, en die gedeelte eindig met die woorde God loves me. En toe sy klaar gelees het, maak sy die boek toe, en voor sy hom kan neersit, toe sy lees dit weer. En sy lees dit toe weer, en dit gebeur toe so dat hy haar 7 keer vra, lees dit weer, en na die 8ste keer met ander woorde wat sy dit gelees het, toe begin sy vir haarself vra, is dit moontlik dat dit vir my kan waar wees. Dat God vandag vir my kom sê, ek is vir jou lief. Ek gaan vanmorgen hier uit mekaar uitgaan, ek kan jou, ek wil jou graag die week instuur met die versekering, ja, dit kan. Om die waarheid te sê, dis die realiteit van jou lewe. God se woord sê so, hierdie tekens van brood en wyn sê so, God het jou oneindig lief. Kom ons sluit vanmorgen af met Vlamlied 20, U is die lig. U is die lig. Van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by jou.
Amen.